Goeiedag aan almal. Hier vandag by Chula Vista. Dit is in die suide van San Diego. In die agterkant waar jy die berge kan sien in die agterkant, daar is al Mexico, so naby is ons aan Mexico grens. En vandag het ons die USA 7 span wat daar aangeloop kom en regmaak. Hulle speel vandag teen die Rhinos warm-up wedstryde voordat hulle weer op die circuit gaan van die sewes. En jy kan sien ook die ander manne wat besig is om op te warm daar in die agtergrond, die Rhinos, die twee senior spanne, manspanne. En ja, 'n wonderlike dag hierso vandag, 'n lekker warm dag hier in Chula Vista in San Diego. Daar so in die agtergrond hier waar my vingers is, daar kan 'n mens sien is die USA span, hulle is gereed en reg om te gaan. Halftyd hierso by Chula Vista op die velde. 10-5 vir die Rhinos teenoor die US 7 span. En ja, dinge lyk goed. 'N groot ding is, manne is hard op die raks. Ek dink vir 7's is dit 'n baie crucial ding en is 'n baie goeie ding wat altyd kan oorgaan na 15's toe ook. Jy weet die individuele skills wat jy moet hê vir fundamentals op rak situasie. 'N groot rol is catch-up in verdediging. Jou werk is nooit klaar nadat die bal, jy weet, een kanaal van jou af geskuif het nie. Jy sal ook hoor baie keer hoe hard hulle praat in 7's om die hele tyd, soos die Engelse sê, connected te bly. En ja, kom ons kyk wat gebeur die tweede helfte. Finale score is 25-15. Die manne het nie palle toe geskop nie, anders te skop hulle daar oor die heining. So ja, groot ding, Rhino is 'n bietjie fatigue geraak op die einde. Disconnected geraak en nie by structure gehou nie. Ons het onsself bietjie gevind dat ons geïsoleerd is in die breakdown. Soos Engelse sê, single runners, en daar was geen ondersteuning gewees op die raks nie, en hulle het ons begin counter hard op die raks, en turnover bal gekry, en van die turnover bal af, is het altyd moeilik om te adjust op defense, vooral as jy net 2 daar buiten is, of 3 daar buiten is, teenoor 4, en die veld obviously baie groter is, het dit self moeilik gemaakt. Tot die volgende keer, gesels ons weer, geef julle weer 'n bietjie nuwe inligting en nuus hier uit Amerika uit. Baie lekker dag vir julle.